Van hier af wil ek gou vir julle wys hoe om jou company te set up as jy nou nie vir QuickBooks oopgemaak het en jy wil dit nou gou opstel hoe om jou company se details op te kry. So ons gaan hier bo op die keerlewertjie klik en dan gaan ons by Accounts and Settings ingaan. Hierso gaan jy die naam tik van jou company, die adres van jou company, en die is alles wat op jou invoicing gaan verskyn. Die e-mail van jou company, die telefoonnommer, as jy 'n website het, en dan hierso kan jy net weer jou naam van jou company hernie. As jy 'n BTW-nommer het, kan jy dit hier insit dan. En dan wat se tipe is jou besigheid? Is jy 'n eenmansaak of is jy 'n company of is jy 'n non-profit of is jy 'n partnership of watter een ook al vir jou pas? Dan die adres gaan dieselfde wees as wat jy daar bo opsit en jy wil hê dit moet anders te wys as op jou invoice. Weereens, as jy nie weet nie, is die beste maar om dit dieselfde te hou. En dit is alles wat jy daar hoef in te vul. Hierbo kan jy jou logo in add, so as daar nou nie 'n logo was, sal hy 'n spasietjie gelos het waar jy op edit, op hierdie potloodjie kan klik en daar binne kan jy jou logo add en dit sal dan op die ouene op jou invoicing ook verskyn. Ons kan vinnig net gou hier deur al die kategorieë kyk. Hier by sales, ons wil alles so los, as ons byvoorbeeld ons kan hier by edit klik, as ons, nou is alles swart. As dit byvoorbeeld jou company se default is om in 15 dae of op ontvangsterekening te betaal, kan jy dit daarso verander as jy wil. Hierso by invoice payment, nou custom payments been added. So op hierdie afdeling kan ons bank besonderhede sit en hier, ek weet nou regtig nie hoekom die rekenaar dit so swart maak nie, maar ons weet daarom nou ons moet die bank hier invul. So ons gaan gou die bank hier intik. En dit sal dan nou op op jou invoice ook verskyn. As jy nie barcodes in jou company gebruik nie, ignore hierdie net heeltemal net so en dis beter om dit heel net af te los as jy nie barcodes gebruik nie. Dan create partial invoices from a single quote. Hierdie kan jy aan of afsit. Sê nou maar jy het een groot kwotasie vir 'n kliënt gegee en jy wil nou, ek gaan hom aansit, dis altyd maar beter om hom aan te hê. En jy wil net 'n stuk van daai invoice, daai kwotasie eers invoice en later die ander helfte, dan moet jy hierdie gedeelte aan hê. Dit is beter om hom aan te hê as wat jy hom afsit. Dan reminders word outomaties na die e-mailadresse gestuur wat jy by jou kliënte intik. So as jy nie wil hê QuickBooks moet outomaties vir jou kliënte herinner om hulle rekening te betaal nie, sal ek eerder hierdie maar net eers aflos. En dan hier kan jy die boodskap verander wat saam met jou e-mailadres, wat saam met jou invoice gaan. So jy gaan dan nou hier klik op edit en dan hier gaan jy nou die boodskap intik wat dan nou saam met jou invoice op die ouene vergaan. Jy kan wel 'n verskillende ene vir 'n invoice, 'n kwotasie, 'n kredietnota maak of 'n statement. En dit sal alles dan nou daar vir outomaties inkom. Daar is 'n opsie waar jy dit kan verander voor jy dit wegstuur, maar alle outomatiese enes wat ons nou net van gepraat het, wat outomaties gestuur word, die herinneringe en die reminders, dit gaan alles so deurgaan as die standaard wat jy hier intik. En dan statements show aging at the bottom of the statement. Dis iets wat ons almal maar altyd wil aan hê. Dis 'n baie standaard statement hier in Suid-Afrika, so jy wil seker wees daai is aan. Kom ons gaan oor na expenses toe. Ons kyk alles wat daar by expenses is.
Die kliënt is op die Simple Start program van QuickBooks en dit is jou heel basic program en 99% kan jy met dit alles reg kry. So ek sal altyd voorstel begin daar en sien of jy later dalk moet upgrade na dit toe. So in hierdie geval is hier nou niks wat ons hier moet doen nie, want die kliënt doen nie purchase orders nie en hy het ook dan nou nie suppliers wat ons moet intik nie. Dit is net hierdie bills and expenses is net iets wat jy sal intik as jy suppliers het wat jy later gaan betaal wat jy nou al wil eers in jou boeke insit. Dan by Advance kan ons gou deur die details gaan. By 'n company in Suid-Afrika sal ek altyd voorstel dat jy op accrual bly, behalwe as jou accountant gesê het dit met cash basis wees, dan kan jy hom daar gaan verander, maar iemand sal jou direk sê, gaan en verander jou accounting method en dan dis waar jy dit sal verander. Marketing preferences is daai onnodige notifications en e-mails wat jy kry van QuickBooks af en dan hierso kan jy gaan stel wat jy wil sien, moet hulle vir jou iets bemark of jou e-mail stuur of wil jy liewers net nie op hulle lysie wees nie. En dan, hierdie is 'n baie belangrike een om te verander vir Suid-Afrikaanse maatskappye, want hierso gaan ons by first month of financial year gaan. Dit hang nou van jou besigheid af, maar meeste van ons besighede begin in Maart en dan hardloop hulle dwars deur tot Februarie toe en dan begin ons weer in Maart. Nou as jy hierdie nie regstel nie, dit gaan nie regtig iets aan jou syfers verander nie, maar wanneer jy 'n report gaan trek, gaan hy dit outomaties gaan sit as jy nou kies jy wil die laaste fisiese of finansiële jaar sien, gaan hy dit anders te trek as wat ons wil hê en jy sal dit dan moet manually sit en invul. Hierdie maak jou lewe vorentoe net soveel makliker. En dan the first month of the tax year, same of the financial year, so ek gaan hom daar los, same of the financial year. En dan accounting method, weer eens dieselfde as hierbo, ons op accrual, ons los hom daarso, en ons wil nie die boeke toemaak nie, so ons gaan definitief nie daai tik daar tik nie, ons gaan net save om daai Maart te save op jou einde van die dag. Okay, hierso gaan dit ultimately saak maak as jy later jou inkomstebelasting probeer deur QuickBooks uitwerk, wat ek nie aanbeveel nie. QuickBooks is nog nie op daai stappie, voel dit vir my, ek werk elke dag belastings uit en ek het nog nie gevind dat dit my kan help. Ek kan wel 'n report trek waar ek met my kennis as 'n accountant my agtergrond kan dan van daar af 'n belastingbedrag uitwerk, kan ek dan doen, maar ek sal nie voorstel dat jy gaan op enigiets wat QuickBooks vir jou uitwerk nie. Dit is nog nie so gebaseer in Suid-Afrika nie. As jy alleenlik op jou accounting werk of as dit dalk 'n accountant saam met jou werk en hulle verkies om die syfers voor jou accountnommers te hê, dit is meer in my opinie iets wat die ouer programme altyd iets was wat mense gedoen het, dan kan jy hierso gaan om dit aan te sit en dan byvoorbeeld voor jou bank sal daar byvoorbeeld nou 1000 staan en voor jou sales sal dan byvoorbeeld 4000 staan. Jy kan nou verder jou accounts dan nou daar volgens nommer en dis dan nou miskien net 'n manier gewees altyd in die verlede om vinnig by 'n account uit te kom, want ons het nie altyd die opsie gehad om die account se naam te begin intik in die programme nie, en dan het baie accountants in die verlede gewoond geraak aan die number-based system, en dit is nie regtig iets wat voel vir my so erg mee van toepassing is nie, so ek sou amper sê, as jy nie dit hoef aan te sit nie, los dit maar eerder, want dit lyk eintlik baie skoner sonder dit. En dan jy kan kies of jy wil hê hy moet jou vorms outomaties invul of nie. Obviously gaan jy dit kan verander nog steeds, maar dis jou keuse of jy dit so wil hê. Ek dink hy is op default net op on. En dan of ons wil hom natuurlik binne in Suid-Afrikaanse rand los hier binne in Suid-Afrika. En dan other preferences, julle sal nie glo hoe groot impak dit op Amerikaanse kliënte het hierdie nie, is hulle maande is 99% van die tyd voor, so hulle begin met maand, dag, jaar, waar ons meeste van die tyd werk met dag, maand,
jaar. So hier is 'n plekkie waar jy dit kan gaan verander indien jy sal wou. Currency format moet jou nie aan die dollar hierso steur nie. Dit is net om te wys waar gaan die currency tekentjie wees. So imagine nou daar gaan 'n R wees vir rand en dan daar gaan 'n komma wees. Dis net hoe jy kies om dit te lees. Jy kan obviously dit nou gaan kies dat daar's net 'n spasie en daar's nie 'n komma nie, of daar's net 'n punt. Vir ons, partykeer as accountants, verkies ons om dit net 'n skoon nommer te hê, geen spasies, niks in nie, want as ons dit aftrek na Excel toe om verdere werk op dit te doen miskien, dan trek daai komma saam en dan daai komma op die ou en op Excel kan maak dat jy nie daai data so maklik kan gebruik nie, waar ons net 'n skoon nommer verkies meeste van die tyd. Maar ek gaan dit vir nou net eers so los, want ek voorsien nie dat ons binnekort op Excel iets gaan wil doen met die nie, en dis die enigste plek waar ek al om kan dink, of al gesien het waar hierdie komma my al gepla het. En dan journals is nie iets wat 'n kliënt om regtig mee, jy as 'n kliënt jou regtig mee hoef te bekommer nie. Ek gaan nie in diepte ingaan met journals nie, want dis nie iets waar jy moet karring as jy nie weet wat jy daar doen nie. En dit is basies dit. Dit is al die details wat jy nodig het om in te vul om jou QuickBooks aan die gang en setup te kry.